in hierdie tydperk wat ons besig is met die Heilige Gees. Dit is so kosbare tyd, mense wil ons net die hele tyd indrink en net sê, dankie, dankie, want is hierdie ene waar alles en allemaal by mekaar gebind het. God stuur sy Heilige Gees en hy bind allemaal saam. Verskillende volke, verskillende nasies, mense wat glad eers by mekaar sou uitgekom het nie, ewe skielik is daar 'n trek en natuurlike verhoudings wat ontstaan, wat nooit sou gebeur het nie. Die mense was so uit mekaar uitgebreek en uit mekaar uitgeslaan. En God kom deur sy gees en hy bind die mense saam. Was vir my die afgelope tyd so kosbaar hier in ons eie gemeente. Eendag ry ek hier uit en hier staan 'n man hier voor, maar ek kan sien, nee, hierdie ou is definitief van Namibië nie. Nee, kyk, ek dink nie, ja, nee, ek gaan nie verder dink nie. Maar ek vra toe vir hom, ek kan sien, jy is nie Namibeer nie. Where do you come from? No, I'm from Nigeria. Oh my goodness, how did you get here? No, I'm here for a while and I'm working here. But I just want to say, this is my spiritual house. When I walked through those doors, I was home. And everybody that I connected with, they're my brothers and my sisters. I wil nie uitloop nie, ons sit later, die dag gaan lang raak hierso. En hy is so opgewonde, want hy het mense gevind hier in Walvis Bay, en dis sy mense. Dit is so kosbaar, en hy kon nie genoeg, hy sê, whenever I come to Namibia, this is my house, this is my house. En hy neem foto's in, 2 weke gelede, stap hier een man in, hy kom sit daar, maar hy sit so op die punt van sy stoel, en toe ek amen sê, toe is hy hier, en hy sê, I'm from Indonesia, this is my house, I found my house. I sê, how did you get here? No, we are here in Dry Dock for 10 days, for 2 weeks or so iets. And I say, we are 10 crew. 8 of us is Muslim. The other Christian is a Roman Catholic. And I was looking for my house. I was looking for my spiritual house. And I was asking the people, where can I find the spiritual house? I need to see my brothers and my sisters. I said, no, you must go there in the middle of town. There's a church where everybody is welcome. And I say, when I walk through those doors, I found my brothers and I found my sisters. I'm so excited. This is my spiritual house. This is my house. Dis net die Heilige Gees wat daarie natuurlike liefde vir mekaar ontsluit. Waar mense van verskillende agtergronde, verskillende manier van dink doen, by mekaar uitkom, en die harte raak aan mekaar. En in ons natuurlike mens wees, sal dit nie gebeur nie. In ons natuurlike mens, ons kan nie genoeg vinnig van mekaar af wegkom nie. Maar as iets wat die Heilige Gees kom, en ek sien iets in jou, wat ek wil leer ken, daar's 'n aantrekkingskrag. Moet nie dit onderskat nie. Moet dit nie ignoreer nie. Want die Heilige Gees is die een wat ons harte vir mekaar oopmaak. En dis hy wat die koneksie bring. Dis hy wat daai verbinding bring waar ons mekaar kan bid, waar ons mekaar kan lewe inspreek, waar ons mekaar se lewens kan wees. Die Heilige Gees is ook die ene wat heel eerste, jou verhouding met God ontsluit. Sonder hom kan jy dit nie. Kan nie. Die woord leer vir ons, die wêreld kan die gees van God nie aanvaar nie. Kan nie. Totdat jy jou hart oopmaak en aanvaar Jesus Christus, wat u vir my kom doen het, die naam bo alle name, en die Heilige Gees wat in jou kom woon, om te erken wie Jesus is, en daarom is het so belangrik, dat ons vir mense moet deel, want ons verwag goed van mense,
wat hulle moet wees en wat hulle moet is, en hulle kan het nie wees nie. Die kwaad, die woede, die aversie, dis die natuurlijke mens. Maar die Gees van God kom raak ons harte aan en ons verander. En ons verander. Maar is hy wat het doen. Ons het so gesien in Esegiel 36. Ek gee julle een nieuwe hart, met regte begeertes en een nieuwe gees. Ek vat die ou hart van sonde weg en geef julle nieuwe gehoorsame hart. En ek gee my gees in julle, so dat julle my voorskrifte sal gehoorsaam en doen wat ek julle beveel. In Engels sê daar so, and you will follow my decrees. I will lead you, says the Holy Spirit. And follow. So dat julle my voorskrifte sal gehoorsaam en doen wat ek julle beveel. Romeine 8 sê dit so kostbaar. Want almal wat hulle laat lei deur die Gees van God, hulle is Godse kinders. Maar ons dink baie keer aan hierdie gedeelte, aan die leiding dat God ons lei. Skies toch. Oeps, daar glip ek voorbij, net eniekie terug. Ek doop julle wel met water tot bekering, maar hy wat na my kom is sterker as ek, wie se skoene ek nie werd is om aan te trek nie. Hy sal julle doop met die Heilige Gees en met vuur. Hy sal die vuur in ons binneste aansteek, die vuur wat ons nodig het om hom te dien en om te aanbid. Die vuur wat vurig is om mekaar lief te hê, om te laat staan wat verkeerd is. En die hele konsep van, ek sal jou lei, volg my. Dit sit in ons binneste, om ons te suiwer, om vir ons die pad aan te dui, om vir ons te wys waarheen om te gaan. Die hele gedeelte rondom lei, ek sal julle lei, is vir ons een baie kostbare gedeelte. En ons wil so graag hê, die Here lei ons mos nou in al die mooi goeders. En dat hy ons net op die regte paaie lei. Maar daar kom een lei, waar hy ons lei, soos wat die Heilige Gees vir Jesus gelei het. En toe het hy Jesus. Toe is Jesus deur die Gees weggelei die woestyn in, om versoek te word deur die duiwel. Die Gees van God lei Jesus na een plek waar daar gaan toetsing plaasvind. En hierdie is een moeilike ding. Jesus, toe hy gebid het, gesê het, so moet julle bid. Vader, lei ons nie versoeking nie, maar verlos ons van die bose. Het Jesus een ander prentjie gehad hier? En hy sê, weggelei die woestyn in, om versoek te word deur die duiwel. Vader, lei ons weg. Lei ons weg. Maar verlos ons van die bose. En Jesus was die een wat ons verlos het van die bose. Hy is die ene. En so kom Jesus. En hy kom wys vir ons die pad. Ek wil graag met u vanoggend hierdie gedeelte met u lees. Ek gaan die Nuwe Lewende Vertaling lees. Op 'n dag verskyn Johannes die Doper in die woestyn van Judea en kondig God se boodskap. Ekskuus, ek moet na 4 toe gaan. Daarop het die Gees Jesus die woestyn ingelei om deur die duiwel versoek te word. Nadat hy vir 40 dae en 40 nagte gevas het, het hy naderhand baie honger geword. Toe kom die versoeker na hom toe en sê vir hom, as jy die Seun van God is, beveel hierdie klippe om brode te word. Maar Jesus het hom geantwoord, nee.
Daar staan in die skrif geskrywe, 'n mens het meer as brood nodig om van te lewe. Wat jy eintlik nodig het, is om te leef van elke woord uit God se mond. In die ou vertaling sê daar is geskrywe. Daar is geskrywe. Daarop neem die duiwel op Jerusalem toe en laat hom by die hoogste spits van die tempel staan. Toe sê hy vir hom, as jy regtig die seun van God is, spring dan hier af. Daar staan ons in die skrif geskryf, God sal sy engele opdrag gee om jou te beskerm en hulle sal jou op die hande dra sodat jy dalk nie jou voet in 'n klip stamp nie. Jesus het hom geantwoord, daar staan ook geskrywe, jy mag die Here jou God nie versoek nie en hom alleen moet jy dien. Volgens neem die duivel hom na die top van die hoë, baie hoë berg en wys hom al die koninkryke van die wêreld met hulle prag en praal. Daarop sê hy vir Jesus, dit sal alles ek vir jou gee. As jy, al wat jy moet doen, is om neer te kniel om my te aanbid. En hier sien ek, nou het Jesus genoeg gehad. In die Nuwe Lewende Vertaling sê hy dit so mooi, trap Satan. Daar staan geskrif, daar staan in die skrif, jy moet die Here jou God aanbid en hom alleen dien. Daarna het die duivel die aftog geblaas en daar het engele na hom gekom en hom versorg. Jesus is weggelei die woestyn in om getoets te word. Joch, mense, die konsep is vir ons moeilik. Want ons wil so graag net alles met reg wees en wanneer die Here my lei, dan mooi dinge en regte dinge. Maar daar kom tye, wanneer die Heilige Gees ons moet toets. Hy moet ons toets. Ons word nie versoek deur God nie. Satan doen die versoeking. Maar daar, ons geloof word getoets. Want sonder daai toetsing, kan die vuur, nie dit wat moet wegbrand, wegbrand nie. Ons sien nie eers wat in ons eie hart is, as ons nie voor 'n toets kom nie. Petrus het voor hy toets gekom, voor het gesê, Satan het gevra dat ek julle moet sif, dat hy julle sal sif, en Petrus kom voor hy toets, en die failed miserably, en het uitgegaan, het bitterlik geween en gesê, ek is nie waardig nie, en Jesus het weer na hom toe gekom, en gesê, my seun, het jy my lief? Sê, ja, Here, jy weet ek het jou lief. I failed you. Sê, laat my lammers by. Het jy my lief? Het jy my lief? En ons sien hierdie herstel in Petrus se lewe. Was dit Petrus se laaste fout? En ons sien toe God se gees uit hom uitstuur, hoe daai man ontplof. En later was hy weer in die moeilikheid, omdat hy sy eie kop gevolg het. En daar was 'n fear of man in hom. Maar die Heilige Gees kom versterk, en vir hom kom lei, en 'n pad met hom kom stap. En so sal elkeen van ons deur hierdie goeters gaan. Ek kry net hierdie ding gedruk nie. Kyk, kom ons kyk. Die eerste versoeking wat Jesus regtig mee te doen gekry het, was die versoeking van hierdie fisiese behoefte. Hy was honger. En hierdie beproeving wat hy gekom het, was 'n fisiese ene. Mense, in ons het dit al baie beleef. Dat daar in jou huis kom, dat daar nie iets is nie. En jy weet nie hoekom nie, jy doen alles reg, jy gee jou tiende, en jy is goed vir mense, en ewe skielik droog net alles op, daar is net niks nie. En dinge loop verkeerd, en het voel vir my omtrent, in die COVID-tijd was allemaal getoets op hierdie ene. Want ewe skielik jou bron van finansies en alles, en ewe skielik is alles skaars, en jy verloor jou geld, jy verloor
daai dinge waarmee jy jouself versterk. En ewe skielik word ons harte getoets. Here, hoe kan dit? Hoe is dit moontlik? Ons het alles gedoen. Ek was elke Sondag in die kerk, het my tiende gegee en ek het nooit iets teruggehou as iets van my gevra het nie en nou het ek niks. En hy kom skeer hierdie goed van ons af wat ons dink is ons enigste bron. En hierdie versoeking waardeur hy gekom het van verander hierdie brood in klippe in brood. En hy het gesê, daar is geskrywe. In Deuteronomium 8 vers 2 is dit geskrywe wat Jesus aanhaal. En het Deuteronomium toe gegaan. Deuteronomium 8, eindelijk Deuteronomium 8 vers 3, maar 8 vers 2 begin het. Onthou die hele pad waar langs die Here jou God jou na 40 jaar lang in die woestijn gelei het. Hier kry ons het weer. Volk, ek het jou vir 40 jaar deur die woestijn gelei. Hoor gaga hoekom. Dit was om jou nederig te maak en jou te toets om te sien wat rarig in jou hart aangaan en of jy my gebooie sal gehoorsaam. Hy het jou nederig gemaak deur jou laat honger ly. Hy het jou met manna laat eet, kos wat jy en jou voorouers nie vroeger geken het nie. Hy het dit gedoen om jou te leer dat mense meer as brood nodig het om van te leef. Ware lewe van die mens kom uit elke mond, uit die mond van die Here. Hy het hulle uit Egypte uitgelei. Hoekom? Hy moes hulle weer herstel. Hy moes weer 'n nuwe ding kom doen in hulle binneste. Ek. Hy jou nederig gemaak deur jou laat honger ly. Soeg mense. Wanneer ons bron van dit wat ons in Engels sê, that which we sustain ourselves, I'll be taken away. Who are we? Wie is ek as hierdie bron van alles, val my lewe uit mekaar uit, of kan ek na die Here toe gaan sê, Vader, hier's niks, help my. Dit, in ons lewe waar ons nou is, haal ek die kredietkaart, of ek gaan, is dit nie so nie? Of ek raak paniekerig en ek begin rondbel, en as iemand my nie kan help nie, dan is ek kwaad vir hom wat hy my kan help nie. Ek ken dit. Ek ken dit. En dis nie vir oggend om mekaar vingers op die hand, weet, slaat en sê, jy het verkeerd gedoen en ek het verkeerd gedoen. Dis is dit, vat hy weg. Kom terug by die hart. Ons Vader is besig met ons harte. En hy sê, my kind, kyk eerste na my. Kyk eerst na my. En ek wil vir jou gee. Hy het jou nederig gemaak om jou honger te laat ly. Hy het jou met manna laat eet, kos wat jou voorouers nie geken het nie. Hy het gedoen om jou te leer dat mense meer as brood nodig het om te leef. Die ware lewe van mens wat elke woord uit die mond van die Here uitkom. Een jaar toes ons platsak, ons wat platsak. En ons maak toe 'n plan. Ons gaan vir Mabel. Of sy nie vir ons R750 asseblief kan gee, net om ons uit te help tot die einde van die maand. Ons het net R750 nodig. En ma sê toe, nee wat, dis reg, ek gaan vir julle R10,000 gee. En ons is toe, yes, stuur die rekening daar so, julle en daar haak die geld moes op die grens vas. En die geld kom nie deur nie. Ons is nou gesê, hoor, ons is nou gesê vir 'n paar maande vooruit.
Nee, hulle kry dit nie oorgeplaas nie, want dit is nie reg nie, dat is nie reg nie. En so word een dag, twee dae word vier dae word 'n week. En so leef ons van niks, want ons is die geld kom. En die Here voorsien op maniere wat ons heel verstom was en verras was. En die einde van daai maand het ons nog geld oor. En die 10,000 was nog op pad. Want ons was nou so opgewonde oor daai geld wat kom. En wow, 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 hierdie is nou 'n bonus, bo bonusse. En die Here kom wys eindelik ons hart en ons na dit sê, ai. Kom ons ontslei die Here eindelik net, my kind. Stap saam met my. Ek wil vir jou wys. En dit het ons harte rustig gemaak. Rondom baie goeders. Die tweede ene. Ag Marika, dankie. Matteus 4, 5 en 7. Werp jouself van die tempel se dak af. En hier word hy getoets oor sy goddelikheid en om God te toets. As u God is, as u God is. En hier doen Satan 'n baie interessante ding. Hy haal Psalm 91 aan. Van waar hy sê daarso. As ek jou voet stamp, hy sal mos keer dat jy nie eens jou voet sal stamp nie. En hy haal skrif aan. En Jesus sê net vir hom, nee. Jy sal die Here jou God nie versoek nie. Weereens haal hy Deuteronomium aan. Jesus kom en hy haal weer Deuteronomium aan. En hier is Deuteronomium 6 vers 16. Julle mag die Here julle God nie versoek, soos julle hom in Massa versoek het nie. Om God se goddelikheid op die proef te stel. Satan het presies dieselfde gedoen met Adam en Eva in die tuin. Adam en Eva was alleen daar gewees. En Satan kom na Adam en Eva toe. En hy sê, het God gesê? Sê, ja. En hy sê, maar hierdie vrug. En sy sien, hierdie vrug is mooi. Dieselfde soos die brood. Die vrug is mooi. En hy gebruik woord. En hy woord wil hy verdraai. En Adam en Eva vou onder hy toetsing. Hulle gaan kruip weg. Hulle skaam. En dis wat baie keer gebeur met ons wanneer ons val. Ons is skaam. Ons gaan kruip weg. Ons gaan nie met vrymoedigheid na die Here toe nie. En hy sê, jy sal die Here jou God nie versoek nie. Weereens, ons doen dit baie keer. Maar sê, Here, as jy God is, hoekom? Toets jouself. As jy God is, waarom? Sê, nee. Beroep jou op die Here. Beroep jou op die Here. En hy sê daarso, ek sal nie my God versoek nie. Dan die derde ene. Satan kom en hy sê, as jy voor my aangesig neerval en my aanbid, sal ek vir jou al hierdie rykdom gee van die wêreld. Jy sal nooit hoef te worry oor enigiets nie. Jy sal ryk wees, jy sal geld hê, jy sal mag hê, jy sal aansien hê. En dis waar Jesus net vastrap en sê, gaan weg. Gaan weg van my af. En hy kom hierso en hy haal ook Deuteronomium 6 vers 13 aan. Jy moet die Here jou God vrees en hom dien.
jy met die Here jou God vrees en hom dien. Hierdie drie goeders word ons ook mee gekonfronteer elke keer. Die pride of life. Ek wil iemand wees, as ek iemand is. Dan sal die mense na my luister, ek is die hoof van dit en ek is die hoof van dat en ek is. En dit is waarom Jesus kom. En hy is versoek, net soos wat ons versoek is, om onsself te beskerm, om te wys ek het nie 'n God nodig nie, en dan hy pride of life, ek het jou nie nodig nie. I am the king of my heel. En die Heilige Gees sê, ek bind julle saam in liefde, in nederigheid, selfbeheersing, teenwoordigheid van die Vader. Julle is myne. Ek het julle dier gekoop. Elke toets wat ons deurgaan, gaan van hierdie elemente in hê, die hele tyd. En baie keer gaan ons met vleende vaandel slaag, en ander keer gaan ons om boef, in die modder duik. Moet nie dat ons dan wegkruip nie. Moet dit ons weghardloop van die Here soos Adam en Eva nie. Maar kom met sy Vader. Vergewe my waar ek weer gedink het ek is. En U het my eintlik by plek gesit waar U verheerlik moet word. Waar U gedien moet word. Of vergewe my Vader waar ek U getoets het. Here, as jy, sal ek. Ons as kinders van Here het nie daar geen mens. Maar ons dink ons kan. Here, as jy, sal ek. Musiekspan, julle kan vorentoe kom. Die laaste slide. Dis wat Jesus met hom gebeur het in die 40 dae. In hy 40 dae voor sy versoeking ook met Satan, was daar 'n voorbereidingstyd vir sy bediening, waar God hom gelei het, en vir 40 dae was hy in die woestyn, net soos wat die 40 jaar die Israeliete in die woestyn was. Moes hy vir 40 dae ook in hy voorbereidingstydperk kom. Sy toetsing en versoeking. Satan het direk na hom toe gekom. Maar hy het homself aan God veronderwerp. Die woord wat lewend is, die woord wat kragtig is, die woord wat skerper as enige tweede snyende swaard is, het hy gaan haal uit Deuteronomium 8 en Deuteronomium 6. Die woord was lewend in sy gees en hy kon sê, Thus says the Lord. Mense, ons kan nie sonder die woord van God en sonder sy gees in ons binneste staande bly nie. Ons kan nie. Onmoontlik. Identifikasie met die mensdom, Jesus wat kom en hy sê, Ek is versoek. Bo, dieselfde as julle. Maar tog sonder sonde. Sodat ek vir julle die prys kan betaal. Adam en Eva, hulle was die eerste, ek is die tweede Adam. Wat gekom het en ek kon deurdruk. En ek verstaan julle versoeking. En die vervulling van skrif. Hy is die enigste ene. Hy is die enigste ene wat die weg vir ons kon baan. Niemand anders kon nie. En daarom het hy medelee met ons. Hy verstaan. Hy verstaan waardeur ons gaan. Ek wil dit graag net vir u hier lees. In Hebreërs 4 vers 15
Want ons het nie 'n hoëpriester wat nie met ons swakhede my medelee kan hê nie, maar een wat in alle opsigte versoek is, net soos ons, maar sonder sonde. Hy verstaan ons struggles. Maar hy het sy gees in ons binne te kom plant, dat ons kan sterk wees, dat ons kan opstaan, dat wanneer ons die versoeking kry en die beproeving kry, en ons maak het nie, then we rise up and we go again, but we don't give up. We do not test him. We trust him. En daarom wil ek jy vanoggend sê, as jy dalk op 'n plek gekom het wat gevoel het, ek is gelei en getoets en geweeg en te lig gevind en ek maak het nie, ek maak het nie. Welcome to the club. But we are not running away. We are not hiding. We stand up. En sê, Vader, hier is ek. Hier is ek. Vergewe my. Vergewe my eie sinnigheid, dat ek u getwyfel het. Vergewe my. En sy gees kom ons te hulp. Maar sodra hierdie ding opstaan, ek het u nie nodig nie, ek is klaar en ek verhard my hart, kan daai gees van waarheid, die gees van vuur, die gees van lewe, nie herstel bring en ons laat groei en vorentoe gaan nie. Of sukkel. Sy gees in ons binneste trek ons nader die hele tyd, die hele tyd, die hele tyd. Hy wil u lei. Hy wil u rig. Hy wil u leer. Hy wil u hart vasmaak aan hom en aan mekaar. So, heel eerste, die Heilige Gees is sodat ons in ons verhouding met ons Vader, wanneer jy daar in jou bidkamer gaan sit, of net wanneer jy alleen in jou kar ry en jy met hom gesels, hy vir jou kan oopbreek sy hart en sy liefde, sy teenwoordigheid. En wanneer ons deur swaar tye gaan, moenie bekommerd wees nie. Moenie bekommerd wees nie. Kyk of dit 'n toets is. Kyk of 'n beproeving is. As dit die vyand is, kan jy hom wegjaag deurdat jy in Jakobus 4:7 sê: verneder jou voor die aangesig van God. Weerstaan die duiwels wat Jesus gemaak het genoeg. Dat ons het nou sy naam wat die autoriteit dra en sy gees in ons binneste. En sê, genoeg is genoeg, in die naam van Jesus, gaan weg. En die woord sê vir ons, and he will flee from you. May that spirit of God, die gees van God in ons, opstaan in oorwinning.